25 seuns onder 12, 50 meter borsslag. Ons moedig hierdie kinders aan, hulle sien baie hard, is een baie mooi competitie. Kom ons moedig hulle aan. Seuns onder 12 in die derde plek, Neil Delpoort. In die tweede plek, Aldrich van der Merwe. En in die eerste plek met een tijd van 44,03 secondes, Igna Ferreira.